Die 5 getal opsomming wat ons ook gebruik om die houer-punt diagram te teken. Hy staan ook bekend as die mondsnor diagram of in Engels die cat whiskers. So iets, ek weet nie. Ek praat die Britsie. So wat jy nou kan doen is die 5 punt of die 5 getal opsommings plan is jou minimum en jou maximum kwartiel 1, kwartiel 2, kwartiel 3. Kom ons kyk. Kry gou vir my asseblief die kwartiele. Tel hulle. Links, regs, links, regs, links, regs, links, regs, 9. Het hom klaar gebruik, nie hom weer gebruik hier. Links, regs, minne. Kwartiel 1, links, kwartiel 3. Daar is hulle. So vriende, jou minimum gaan hierso wees 2. Kwartiel 1 gaan wees 5. Kwartiel 2 gaan wees 9 en kwartiel 3 gaan wees 13. Jou maksimum gaan wees 15. So daar's jou 5 getal opsomming. Nou kan jy die houer-punt of die mondsnor daarvan afteken en dit moet op skaal wees. So wat jy nou kan doen is jy gaan nou 1 tot 15 eintlik 2 tot 15 hier op 'n getallelyn sit. En dan gaan jy nou net hierdie punte daarop neersit. So hierdie sal wees 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Wat jy nou gaan doen is, ek wil my minimum opset. So my minimum is 2. Dan maak jy so 'n kort streepie daarso by 2. Kwartiel 1 is 5. Kwartiel 2 is 9. Hierdie is nou 'n bietjie langer streepies. Kwartiel 3 is 13. En jou maksimum is 15, weer 'n kort streepie. Dan teken jy jou boksie hierso. En so. Jy verbind jou 2 streepies. En dan kan ons sê, nie kan nie, moet. Minimum is 2. Kwartiel 1 is 5. Kwartiel 2 is 9. Kwartiel 3 is 13. En jou maksimum is 15. So daar is jou houer-punt diagram. Jou mondsnor diagram. Nou vriende, as ons praat oor die verspreiding, kyk jy net na die boksie daar binne. Is dit mooi? Ja, dit is vir my mooi. Kyk hier, soos 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, oh, dit is mooi. Kan jy dit sien, dit is mooi symmetries. Dit is nie wyer hierdie kant of smaller hierdie kant nie. So ons kan sê, hierdie verspreiding is symmetries. En as jy 'n symmetriese verspreiding het, dan is jou gemiddeld ongeveer dieselfde as kwartiel 2. So ons verspreiding hierso is dan nou min of meer symmetries. Jy sal nou sien as jy die gemiddeld hier gaan bereken, is dit presies 9. So hierdie is nog ons 'n nice voorbeeld. Mooi symmetriese verspreiding. Hoekom? Kwartiel 2 is gelyk aan jou gemiddeld. Hierdie afstand en hierdie afstand, hierdie verspreidings is ewe ver uit mekaar uit. Hy is 4 eenhede, hierdie enetjie is 4 eenhede. Is jy by? Goed. Kom ons kyk nou nog eenetjie.
Okay, as ons kyk na hierdie datastel, kan jy weer eens die kwartiele gaan identifiseer. Jy kan dit op 'n getallelyn sit en daar is jou houer-punt diagram, jou mondsnor. Is dit nou simmetries? Nee, definitief nie. Waar is die grootste verspreiding? Sê weer. Aan die linkerkant of aan die regterkant? Linkerkant. Sê gou vir my, waar gaan die gemiddeld nou lê? Ek het hom gaan uitwerk, hy gaan bietjie opskuif omdat ek daai enetjie verander het. Daai ene was 'n 9, ek het hom nou verander na 'n 11 toe. So hy gaan 'n klein bietjie hoër wees, ek het hom gaan uitwerk, hy's 9,3. So jou gemiddeld gaan omtrent nou hierso inpas. Lê jou gemiddeld links of regs van jou mediaan? Links. Met ander woorde, ons kan sê hierdie verspreiding is skeef na links of negatief. Hoekom? Want jou gemiddeld is kleiner as jou mediaan, dus gemiddeld is links van jou mediaan. Nou gaan jy nie altyd die gemiddeld hê nie. So al wat jy kyk is, kyk na die grootste verspreiding. Waar is die grootste verspreiding? Links of regs? Links. Ok, so waar het die meeste data? Wat? Verkeerd! Waar het die meeste data? Verkeerd, waar het die meeste data? Vriende, wat doen kwartiele aan jou datastel? Hulle deel dit in kwarte. Met ander woorde, hierdie is 25% van die data. Hierdie is 25% van die data. Hierdie is 25% van die data ensovoorts. Wat het hier gebeur? Die data is wyer verspreid. Dit moet jy asseblief tog vir jou baie belangrik neerskryf. Daar lê steeds eweveel data in elke kwartiel. Die data links is net wyer verspreid. Die kwartiele deel nog steeds jou data in 4. So daar is nog steeds 25, 25, 25, 25. Al wat hier gebeur is, die data is wyer verspreid. So as ons kyk na daai enetjie, daar sou die waardes daarby nie. Wat gaan sy verspreiding wees? Positief skeef of skeef na regs. Hoekom? Die regterkant van die boksie, jy worry nie oor hierdie whiskers aan die kant nie, die snorretjie nie. Jy kyk net na die boksie. Daai data is die wydste verspreid. Met ander woorde, jou gemiddeld sou ergens hier gelê het en kwartiel 2 sal daar gelê het. So nou is jou gemiddeld groter as kwartiel 2. Met ander woorde, hierdie data se verspreiding is skeef na regs of negatief. Dis wat ek gesê het, julle luister nie. Positief skeef. Is julle by? Wat beteken hierdie ding? Sê nou dis punte. Dan weet ons, okay, hier lê 50% van die data. Hier sê hulle ook nog 'n stukkie, so ons weet nou nie presies hoeveel nie, maar dit sê vir jou meer as helfte van die kinders is onder die gemiddeld van die klas.
wat vir jou sê jy sit eintlik in hierdie klas met 'n kleiner kop en 'n groter stert. Bedoelende, daar's baie meer kinders wat onder die gemiddeld is as kinders wat bo die gemiddeld is. Op hierdie enetjie is 50% van die kinders nou weer 'n ent bo die gemiddeld en dan nog daai bietjie daarby ook. So dit sê vir jou, hierdie klas het 'n groter kop en 'n kleiner stert byvoorbeeld of wat ook al. OK, omdat jou kwartiel 2 verteenwoordig 50% van die mense, so baie eintlik baie meer as 50% van die mense lê bo die gemiddeld. OK. Is jy naby? Maar dan sal jy nie sommer vra met interpreteer nie, al wat jy vir graad 10 moet weet is van kwartiel 2 en gemiddeld. En die verspreiding nou uit die aard van die saak. OK. Gaaf. Gevraagies?